Goeiemôre. Ek gaan nie baie lank praat nie. Ek gaan vanmiddag, dis vandag Vrydag. Die hoeveelste is dit vandag? Die 8ste Maart Vrydag. Ek gaan vanmiddag 4:00 gou live gaan. Want ons het nou vir is dit 8 dae op hierdie page aan mekaar gesê hand teken van julle se al moeg daarvoor. Maar ek sê weer, ek raak jy moeg vir 'n baba wat môre vermoor word. Op te staan nie. Spreuke 24 vers 11 en 12 sê, wie gaan uitroep vir hulle wat op pad slagpale toe is? Ek sal bly uitroep, al raak ander mense moeg daarvoor. Ek sal bly uitroep teen onbybelse wette. Ek sal bly uitroep dat God se naam terugkom in die parlement. As ek vanoggend kyk na die DA se prentjie, se foto, hoe hulle gay parades hou, en dat's daar Christene. Hoe lewe jy met jou gewete saam om teen God te draai? En jy stem vir dit. Romeine 1 sê, ook hulle wat hulle goedkeuring gee, verdien nie dood. Maar ok, mense, vanmiddag 5:00 sal ek julle sê wat. Maar julle sal sien op my post, is Andres, my seun se nommer. Hulle het 3,000 of 4,000 handteken net vir die Noord-Kaap om deel te neem. Intou, dis nou nasionaal wat deelneem en dan elke provinsie ingegee. Toe dit in die computer ingevoer word, toe is daar maar net 800 wat geregistreer is. Ja. Ja. Ander 3200 wat nie geregistreer was nie, is die mense wat of ignorance is, of as regtig 'n foutjie, of hulle het 'n belief, ons hoef nie deel te wees, soos party van my stuur, hulle is in hierdie wêreldse stelsel. Omdat julle nie registreer nie, met alle liefde, respek, kan ons moontlik verloor in Noord-Kaap dat babas nog geaborteer gaan word. 710 per dag doodgemaak gaan word. Jy kan nou redenasie sê en vir my sê, dis fyn. Jy kan vir my sê, het jy nooit gesien jy moet registreer in hierdie tyd nie? Dit vat 3 minute, dis nou te laat hoor. Dis nou te laat. Maar jy kan volgende keer oor 2 jaar weer met die munisipale verkiesing registreer. Maar ok, party is miskien net onkundig gewees, God verstaan dit. Hosea 4 vers 6, my volk gaan ten gronde, weens 'n gebrek aan kennis. God sê nie, nee ek lig my volk op, omdat hulle nie kennis het nie. Hy sê hulle gaan ten grond, weens 'n gebrek aan kennis. Maar, ek wil vra as jy in Noord-Kaap is, bel gou vir Andres, sy nommer is daar, kry net gou 1 vorm van die Noord-Kaap by hom. Kyk of jy nog gou kan 'n handtekening of 10 of 20 net gou insamel, maar dit moet voor 12 wees, voor 1 wees. 5:00 is die afsny, maar nie vir ons nie. Dis die by die Independent Election Commission. So ek vra jou gou, kan jy gou iets doen? Dis net vir die Noord-Kaap. Jy hoef nie vir nasionaal dit te doen nie. Jy kan as jy wil. Ek sal